Hallo, hallo, hallo. Okay, dit is sulke tyd. Ja. So ons weet nou al Essence is famous vir baie van hulle produkte. Maar ek is nie altyd mal oor hulle onderlaag nie. So ek het high expectations van hierdie onderlaag. Essence se Silky Blur Hydrating Longwear Foundation en natuurlik hulle Silky Blur Hydrating Longwear Concealer. Julle, ek het vir my die onderlaag gekry, 168. Ek hoop maar hy gaan werk. As hy nie doen nie, dis die kleur wat beskikbaar was. In elk geval, en dan het ek ook vir my die concealer gekry in 100. Ek dink is die ligste een as ek dit nie mis het nie. Maar julle, kom ons put it to the test. So, ek het klaar my skin prep soos normaal gedoen. Niks anderste, niks vreemd, niks verskillend nie, net normaalweg. En ek gaan weer die beauty, ag, die Blend and Snap gebruik. Julle, soos julle kan sien, is my eerste keer wat ek hom gebruik. Oh my goodness. En om gaan review saam met julle. So, julle gaan ook die first impressions kry. Ooh. Soos ek sê, dis die enigste keer dat ek hom kry. So, ons gaan verby die kleur kyk. Kyk, as hierdie een oxidize, gaan ek regtig soos 'n pampoen lyk na vandag. Ons sal maar sien. But so far so good. Julle, hy lyk van die staanspoor af al klaar lekker hydrating. As jy 'n tan persoon is, dan sal hierdie kleur baie mooi vir jou werk, maar jy moet goud tan tipe een wees. Maar ons kyk na die formule. Nou sodra ek dan nou my skakering kry en ek hou van die onderlaag, sal ek definitief dan vir my in my kleur kry. Maar in elk geval, kom ons gaan aan. Ek gaan nou nog twee pumps opsit aan hierdie kant van my gesig. Julle, en hy het lekker coverage. Soos jy kan sien, maak hy my merkies mooi toe. Hierdie kant is ook 'n merkie gewees. Hy is ook mooi toe. En dan natuurlik voorkop. So hy is beslis full cover. As jy vir 'n full cover foundation soek, hierdie een is baie bekostigbaar ook. Julle, en weer eens, ek het myne by Superbalist bestel. Hallo my liefde, kyk wie kom sê vir ons hallo, kom hier. Kom sê hallo. Kom sê hallo. Hallo my kind, sê hallo julle. Ja, jy kom sê net 'n bietjie hallo my kind. Ja. Wat het mamma pa gesê, ek ben jy te ryk? In elk geval, het is my so lekker as hy elke keer so nou en dan net kom loer. Hoor jy, is mamma nog okay? Is jy nog reg hierso? En dan verdwyn hy weer vir 'n rukkie en sy stout en dan kom hy weer terug. Nee. In elk geval, soos ek sê, ons kyk verby die kleur. We're not looking at the color today. Ons kyk verby dit. En ja, julle, die verpakking is absoluut amazing. Sly, pink, love it, love it, love it, love it. Love die verpakking. In elk geval, kom ons gaan nou met die concealer en ek gaan 'n bietjie meer concealer as gewoonweg insit om net bietjie balans te skep hier op hierdie gesiggie. So, soos ek sê, is die kleur 100 en hy is blykbaar full cover en hy is hydrating. So ek gaan hom sommer lekker oral te sit, want daar kan ek hier onderlaag laat speel as 'n concealer kleur. So ek gaan sommer net 'n brush gebruik om hom mee te dab. En ek is nuuskierig, want Jeffree Star het hom vergelyk met die Hourglass Foundation. Ag, concealer. So kom ons kyk if it is living up to the hype. Hy neutraliseer definitief nou die kleur op my vel ook, so dit help alreeds baie. Maar ek gaan nou vir my moet plak met die concealer. Oh, ons sal maar sien of ek vanmiddag nog so gaan rondloop. Nie oor die formule nie, oor die kleur. Maar dis die enigste een wat ek kon kry. Moes ek dalk 'n bietjie langer gewag het, seker maar. Maar ek wou nie wag nie, ek wou die foundation review. Ag, ek is een van daai ongeduldige mense, jy weet. Nou ja, toe, 'n bietjie bikinnietjie. Ek hou van hoe hierdie concealer inblend en nie dadelik kykie raak of in my fyn lyne gaan lê onder my oë nie. So julle, ek gaan net die res van my gesig klaarmaak, dan is ek nou weer terug gaan kyk ons hoe lyk die ander produkte bo op hierdie produkte. Julle, Voordat nou my blush aansit, ek het sommer saam met vir my, sommer daai onderlaag vir my die nuwe Essence se Blush Crush bestel. Hierdie is in die kleur Cinnamon Sugar. So ek hou deesdae van 'n lekker warm blush. Kan jy sê hoekom nie? Maar okay. Julle, die packaging is alles. En ons weet nou al Essence se blushes is pigmented, so jy wees maar versigtig. En check hoe mooi, hierdie kleur lyk so intimidating, maar as jy hom opsit, is dit so freaking mooi kleur. Veral as jy nou 'n lekker warm oog gedoen het en jy sit hierdie kleur nou en hy blend so maklik, so lekker. En dan kan jy soos in stelselmatig jou kleur opbou. En dan ek like dit nou deesdae om dit so in die eyeshadow in te vat. Dan blend alles so mooi saam en dan net so klein bietjie bitter min, soos net so op die neusie, net so bietjie sun-kissed. Kyk hoe mooi is daai blush. Nee? Nee? Nou ja, toe julle. So, my final verdict vir first impressions, nog nie vir wearing nie, want hulle sê is long wear, so ek sal like om te sien aan die einde van die dag hoe lyk hy, en as jy ook wil sien, laat weet my in die kommentaar. In elk geval, as ek in die spieël kyk, want ek kyk nou hier, maar ek wys sommer vir julle ook, dit lyk verskriklik mooi op die vel. Pas op, of verskoon my gesighare. Ek moet nog dermaplane. Ek gaan vandag eens weer vir my blades koop. In elk geval, daar kan jy sien hy's glad nie drying nie. Dit is 'n hydrating. Jy gaan wel sien hier's peeling going on hier. En ek gebruik hierdie skincare nou al verskriklik lank saam met verskillende onderlae en dit het nou nog nie gebeur nie. Hier is ook peeling wat hier aangaan. Maar dit lyk, as ek in die spieël hier voor my kyk, dit lyk verskriklik mooi. Ek gaan maar net verby die kleur moet kyk vandag en as hy oxidize, het ek bietjie van 'n probleem. Maar ek sal uithou en aanhou om vir julle vanmiddag te kan wys, het hy lank gehou, hoe baie het hy geoxidize en is hy jou geld werd? Ons weet dit is baie bekostigbaar. Ek kan net nie onthou hoeveel ek betaal nie. Dink R160. Minder, ek kan nie onthou nie. Maar in elk geval, julle, so dit is dan nou die Essence Silky Blur en dan die concealer, julle. En sover is ek baie beïndruk.